'N Foton van lig met energie 2x joule word op 'n metaaloppervlak met werkfunksie x joule geskyn. Watter een van die volgende verteenwoordig die maksimum kinetiese energie in joule van die elektron wat deur hierdie foton uit die metaal vrygestel word? Die korrekte antwoord is C. Dis X. Volgens die foto-elektriese effekvergelyking is die energie van 'n invallende foton gelyk aan die werksfunksie plus die maksimum kinetiese energie van die vrygestelde elektron. So, ons kan invervang. Wat is die energie? Die energie is 2x gelyk aan, wat is die arbeidsfunksie? Dit is x plus die maksimum kinetiese energie van die vrygestelde fotoelektron. Met ander woorde, die maksimum kinetiese energie van die vrygestelde fotoelektron gaan 2x minus x wees en dit is gelyk aan x, met ander woorde C.